Broers en susters, welkom by ons reeks oor entrepreneurs van hoop. Ons het stilgestaan by entrepreneurs van hoop wat geleenthede raak sien. Entrepreneurs van hoop wat leef uit die bron van Jesus Christus. En dan vandag gaan ons by 'n ander element stilstaan. En MP van Wyk skryf in sy gedig Paniese Angs, skryf hy hierdie volgende woorde. God, hierdie angs, dit kan nie jy uiterste openbaring wees. Hierdie verwarring van my oë, hierdie wit oogige vrees. Dis wat MP van Wyk Lou baie lank terug geskryf het. Broers en susters, ons is vertroud met die woorde angs, vrees, paniek, stres. Angs het die afgelope paar jare in Suid-Afrika en in die Suid-Afrikaanse samelewing 'n epidemie geword. Mense sal vrees definieer deur te sê, dis geloof in sê nou maar wat. Sê nou maar dit gebeur. Sê nou maar ek word gekaap, ek word beroof. Sê nou maar ek verloor my werk, ek verloor my salaris, ek verloor my huweliksmaat. Sê nou maar die ekonomie, sê nou maar grondhervorming. Dis hierdie kwessies wat van buitekant ons lewe kom en ons benoud en angstig laat. Dan is daar ook hierdie kwessies van binne af wat ons benoud laat. Kwessies soos, is ek goed genoeg? Gaan ek dit maak? Gaan ek myself kan handhaaf in hierdie wêreld waarin ek leef? Is ek goed genoeg? En dan skets ek vir myself 'n prentjie wat nie 'n vriendelike prentjie is van die wêreld waarin ek leef nie en waarin ek alleen leef. En dinge nie vir my sin maak nie. Dis vir my sinneloos. Dis hierdie hou vas wat angs op ons lewe kry. En dit word natuurlik deur die sosiale media net soveel vererger. Want die sosiale media dis aan ons elke dag hierdie aaklige nuus voor wat ek en jy lees. Die groot uitdaging, broers en susters, lê op die vlak van as hierdie angs, hierdie vrees my soos 'n tsunami tref. Wat maak ek? Hoe reageer ek wanneer dit gebeur? Mense hardloop na die dokter toe, hardloop na die sielkundige toe, want hulle weet hulle het 'n bekommernis, hulle het 'n probleem. Hier's iets groot fout met my lewe, maar ek weet nie wat dit is nie. Dis hierdie oomblik waar ek besef dat dinge is buite beheer in my lewe. Daar's hierdie groot permanente klip wat hier in my borskas binne geplant word. Dis hierdie oomblik wanneer ek hartklopings ervaar. Dis wanneer my maag in 'n knoop gebind word. Dis wanneer ek voel dat hier 'n hand wat my keel net toedruk. En ek weet nie. Hierdie hou vas van vrees en angs op my lewe. Broers en susters, die lewe is ons 10% wat met jou en my gebeur en 90% hoe ons reageer op dit wat met ons gebeur. So hoe reageer ek op hierdie angs en vrees wat my lewe oorweldig, wat baie keer is dit hierdie goed wat 'n dryfveer is vir hoe ek en u optree as gevolg van ons angs en vrees. Om antwoorde hierop te kry, moet ons net na een plek toe gaan en dit is na Jesus Christus toe. En te hoor maar, hy het self angs en vrees beleef in sy lewe. Hoe het hy dit getrotseer? Hoe het hy dit oorleef? En ons gaan vandag stilstaan by 'n gedeelte in Lukas 22, waar ons kry dat Jesus was saam met die disippels in die bovertrek, hulle het saam nagmaal gevier, en hulle bevind hulle self in die tuin van Getsemane. En dan lees ons in Lukas 22 vanaf vers 39 die volgende. Jesus het die stad verlaat en volgens gewoonte Olyfberg toe gegaan en sy disippels het hom gevolg. Toe hy op die plek aankom, sê hy vir hulle, bid dat julle nie in versoeking kom nie. Hy het hom toe van hulle afgesonder, omtrent so ver as 'n mens met 'n klip kan gooi. Daar het hy gekniel en gebid, Vader, as u wil, neem tog hierdie lydingsbeker van my af weg. Laat nogtans nie my wil nie, maar u wil geskied.
Een engel uit die hemel het aan hom verskyn en hom versterk. Hy het in doodangst geraak en het nog ernstiger gebid. Sy sweet het soos bloeddruppels geword wat op die grond val. Toe hy van die gebed opstaan en by die disippels kom, kry hulle aan die slaap, uitgeput van droefheid. Hy sê toe vir hulle, waarom slaap julle? Staan op en bid, sodat julle nie in versoeking kom nie. En dan lees ons in vers 50, een van hulle slaan toe na die slaaf van die hoofpriester en kap sy regter oor af. Maar Jesus sê, hou op daarmee. Broers en susters, wat kry ons in hierdie gedeelte in Lukas 22? Ons kry dat hier is bedreigings van buitenkant af. Op Jesus se lewe, op die disippels se lewe, ons kry hierdie klassieke vlug, vries, veg op bedreigings van buitenkant af. So kom ons delf bietjie in hierdie gedeelte in en sien wat dit vir ons vandag beteken en in die konteks van hierdie gedeelte. Eerstens hierdie vlug. Dis hierdie omstandighede in ons lewe waar angs en vrees ons beetpak. Waar ek en jy wil hardloop. Ons wil ontvlug van dit waardeur ons gaan in ons lewe. Ons wil die vlaktes in hardloop, want ek wil die pad vat. Hier kry ons Jesus se nag van angs. En Jesus worstel met dit wat met hom moet gebeur, dat hy aan die kruis moet gaan sterf. En hy beleef hierdie intense angs soveel, dat sy sweet in bloeddruppels verander. Bloedsweet van angs. Hy worstel met sy vader, deur vir sy vader te sê, maar is daar nie 'n ander manier nie? Is daar nie 'n ander uitweg uit hierdie situasie uit nie? Want sien broers en susters, Jesus wil ook hierdie situasie ontvlug. Hy wil ook tot 'n mate weghardloop van dit. En dan kry ons hierdie gedeelte waar hy sê, laat hierdie lydingsbeker verby my gaan. Laat het net weggaan. En dan die tweede moment, die vries, wat sê, ek is so oorweldig deur vrees en angs, dat ek verlam is van vrees en angs, dat ek nie eers behoorlik kan dink, praat of beweeg nie, want ek is gevries in my lewe. Dis daai oomblik, soos die disippels ook, die disippels gaan slaap van droefheid, want hulle vries in hulle lewe. Ek gaan slaap en ek wil nie eindelijk die volgende oggend wakker word nie, want ek wil nie dit wat in my lewe aangaan, kan ek nie trotseer nie. Dit oorweldig my. Die derde moment is hierdie van, ek wil beklei, ek wil veg. Ek raak agressief oor die bedreiging van buitenkant af. Ek wil op vegkoppie gaan sit en ek wil my tanden kners en ek wil stry en beklei. Hier kry ons 'n mens wat iemand anders se oor afkap, want hy sê, ek kan nie net agteroor sit nie, ek gaan nou beklei doen. In die Engels kry ons hierdie woorde, flight, freeze, of hierdie laaste woord van fight. En dan kan ons 'n vierde effie bysit wat sê face, die Afrikaans trotseer. Nou kom ons kyk, hoe het Jesus Christus in die tuin van Getsemane getrotseer? Hier is Jesus alleen in hierdie tuin. Hy los die disippels agter, klip gooi ver van hom weg, en hy is alleen. En daar in die tuin, in die oomblik besluit hy, het help nie, ek hardloop nie. Ek kan nie meer vlug nie, ek gaan nie meer vlug nie. Dis wanneer ek en u ook die keuse maak in ons lewe, ek klim van vegkoppie af, ek gaan nie meer beklei nie, ek gaan nie meer hardloop nie, ek wil nie meer nie. En dan hierdie oomblik, waar Jesus so broos is, Jesus so kwesbaar is, sê hy net, al wat ek nou kan doen is, ek kan net eerlik wees, met dit wat hier binne in my aangaan. Ek gaan oop en eerlik wees teenoor my vader, want in my angs gaan my vader vir my iets gee, wat groter is my angs is. En dis hoop. Jy sien broers en susters, Jesus Christus het die gewoonte aangekweek in sy lewe om na sy vader toe te gaan.
om alles sy bekommernisse, sy krisisse, sy uitdagings by sy vader sy voete neer te lê en hom te vertrou. Dawid skryf daarvan in Psalm 56. Hy sê reg aan die einde van vers 4: "Die dag as ek vrees, sal ek op U vertrou." Want het gaan oor wie vertrou ek, wat vertrou ek. En iemand het dit soos volg opgesom. Wat jy vrees, wys wat jy die hoogste waarde aan heg. En dit wys waar jy God die minste vertrou. Broers en susters, in die samelewing waarin ek en jy leef, ek en jy kan nie vlug nie. Ek kan nie vir my 'n paar tekkies aantrek en van my bankbestuurder daar weghardloop nie. Van my werk al weghardloop nie. Van my stikkende huwelik al weghardloop nie. Van my bekommernisse al weghardloop nie. Dis juis in hierdie krisis oomblikke, hierdie skrikwekkende oomblikke van ons lewe, wat ons die besluit moet maak om te sê, ek hardloop na my vader toe, ek hardloop na sy teenwoordigheid toe, ek kan nie hierdie ding alleen trotseer nie, ek het hom nodig. Ek het nodig om hom te vertrou en na hom toe te vlug. Dis wat Dawid skryf in Psalm 46 en Psalm 91. Hy sê in Psalm 46, bedaar, word kalm en rustig en erken dat ek God is, hoog bo die nasies en hoog bo die aarde. Psalm 91 vers 2 skryf hy, U is my toevlug en my veilige vesting, my God op wie ek vertrou. Broers en susters, dit gaan nie hier oor ingee nie. Partykeer gaan ons deur hierdie momente in ons lewe en ek wil net ingee, want ek kan nie meer nie. Hierdie is 'n moment van oorgee. Oorgee aan die teenwoordigheid van ons Vader, wat ons met liefdevolheid raak sien en weet waardeur ek gaan. Hier is dit Jesus Christus in die tuin van Getsemane wat bid vir moed en versekering om hierdie uur, hierdie beproeving van sy lewe te kan deurstaan, want hy weet nie hoe hy dit gaan maak nie. Hier is hierdie geweldige angs, hierdie bloedsweet. Jesus Christus in sy lewe telke male homself afgesonder. Hy het nagte deurgebid. Want hy was gereed vir elke krisis en uitdaging in sy lewe wanneer dit kom. Want ek weet wat om te doen. Ek hardloop net na my vader toe. Hy herinner sy disippels in hierdie oomblik daarin, julle moet bid. Julle moet met julle vrees en angs na hom toe gaan. Gee alles vir hom. Paulus skryf in Filippense 4 vers 6 en 7 herinner hy ons daaraan. Hy sê wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes aan alles deur gebed en smeking en met danksegging bekend word by God. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Broers en susters, ek en u moet ook hierdie prentjie van Getsemane telkens in ons gedagtes oproep. Want wat gebeur hier? Die grootste gevegte in my en jou lewe word op ons knieë gewen. By Jesus Christus, by ons Vader. Dawid skryf dit ook in sy lewe oor en oor. As hy sê, maar ek het onrus, ek het angs in my lewe, maar hy sê, daar's net een plek waar ek rus vind. Hy skryf dit in Psalm 62 sê, net by God vind ek rus vir dit wat in my lewe aangaan, hier in my diepste wese. In God se teenwoordigheid herinner hy ons. En ek wil hier so 'n paar oomblikke stil staan by Josua se lewe. Hy herinner Josua wat hierdie geweldige taak opgelê word, dat hy met die volk deur die Jordaanrivier lei, 'n rivier wat in vloed is, en hy is gevul met angs oor dit wat hy moet doen. En dan in Josua 1 vers 9, een van my gunsteling verse, dan sê God vir hom, ek self gee jou die opdrag, wees sterk, wees vasberade, moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek die Here jou God is by jou oral waar jy gaan. In vers 5 en 6 kry jy hierdie belofte, soos ek by Moses was, sal ek by jou wees. Ek sal jou nie in die steek laat nie. Ek sal jou nie
verlaat nie. Hier is een Josia, wat hierdie bemoedigende woorde te midde van sy angst hoor en sê, ja, ek kan. Ek kan, want ek gaan het nie alleen doen nie. My God is by my, hy gaan het saam met my doen, want hy ken van angst, hy ken van vrees. Jesus Christus, broers en sisters, kan met my en jou angst identificeer. Hy is daar in die tuin van Getsemane en hy moet hierdie geweldige besluit maak in sy lewe. Gaan ek deurdruk? Gaan ek eintlik hierdie leidingspad loop? Gaan ek na die kruis toe loop? Of gaan ek my eie pad van veiligheid loop? En dan besluit hy, ek gaan eintlik loop. Broers en susters, Jesus Christus verander nie noodwendig my en jou omstandighede nie. Voor uit die diep, intieme verhouding met God, kom gee hy vir my en jou die krag, om te beweeg van een situasie van bloedsweet, waar ek nie meer kan nie, en ek het nie meer krag of energie, om dit te kan hanteer nie, te beweeg na een oomblik van, kom saam met my. Josia, kom saam met my. Wees waagmoedig, wees vastberade, moenie bang wees nie, kom saam met my. Want ek gaan saam met jou oral waar jy gaan. Dis hierdie woorde wat die Josia in hierdie omstandighede nodig het. Dis woorde wat ek en u as kinders van God ook nodig het. En hierdie woorde kom na my en jou. En kom na jou en jou vrees en jou angst. Wat sê, net soos 'n Moses, ek gaan jou nie los nie. Ek kan jou nie in die steek laat nie. Ek kan jou nie begewe nie. Ek is met jou. Aan een gunsteling gedeelte van my, kry ons in Jesaja 41 vers 10, waar Jesaja die volgende skryf, moenie bang wees nie, ek is by jou, moenie bekommerd wees nie, ek is jou God, ek versterk jou, ek help jou, ek hou jou vas, met my eie hand red ek jou. Broers en sisters, het is een God wat my en jou ontsettend lief het, wat my altyd gaan versorg, wat altyd na my gaan kyk, wat my nie kan los nie. Vriend, vriendin, ek weet nie wat in hierdie oomblik in jou hart leef nie. Ek weet nie waarmee jy op hierdie stadium in jou lewe worstel nie. Ek weet nie. Maar al wat ek weet in hierdie oomblik, en wat ek besef, is dat ek gaan net die antwoorde op my angst en vrees kry, deur na God die Vader toe te gaan. Deur dit by sy voete te gaan neerlê. Deur te maak soos wat Jesus Christus ons leer hier, om oop en broos en eerlik te wees met dit wat in my binneste aangaan. Te sê, Here, ek soek net na u wil, na u antwoorde in dit waardeur ek gaan. En God is getrou en regverdig en hy sal my antwoorde gee. Broers en susters, in jou angst en vrees, kom Jesus Christus vandag en hy sê vir jou, en hy sê dit oor en oor in sy woord, maar hy sê dit in hierdie oomblik vir jou persoonlik. Moenie bang wees nie, ek is met jou. Vat dit, glo dit, en leef dit. Kom ons sluit net die oë. Here, dankie dat ons sommer net, as die kinders net voor u kan wees, stikkend, gebroke, met al ons vra, sê, Here, ek weet nie, ek kan nie meer nie. Ek weet nie wat die antwoorde is, op dit waardeur ek gaan nie, maar u weet. En daarom kom ons in hierdie oomblik, Here, en ons kom lê alles wat in ons lewe aangaan, kom lê ons by die voete neer. Sê, Here, ek het u nodig, help my. Here, jy het daar in die tuin van Getsemane gesê, Vader, help my. Ek kan dit nie sonder u doen nie. Ek kan nie hierdie pad, hierdie reis sonder u aandurf nie. Ek het u nodig. Here, help ons om in hierdie waarheid in u vas te hou. U is die weg, die waarheid in die lewe. Dat ons nie sal toelaat, dat die duivel kom steel, slag, uitroei en verwoes in ons lewe. Omdat ons hierdie angst en vrees oomblikke in ons lewe
verkeerd benader en hanteer en trotseer nie, maar dat ons regtig in die oorwinning sal lewe wat U vanuit die hart met ons elkeen vandag kom deel. Een geskenk van liefde uit U hart uit vir ons elkeen. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Broers en susters, mag ons regtig hierdie woorde vat. Mag ons regtig genade, vrede en liefde van God ontvang en sê dis vir my elke oomblik. Hy is my skuilplek, hy is my toevlug, hy is my veilige vesting. En ek mag na hom toe hardloop elke oomblik van elke dag. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.